Dank dat jy na die boodskap luister. Ons vertrou dat die woord jou sal inspireer en transformeer in jou persoonlike lewe en in die omgewing waarin jy jouself bevind. Enige terugvoer. Voel bietjie soos 'n klas. Daar is 'n gesegde wat my nogals getref het en my bietjie laat dink het. Want partykeer is dit waar, you want to do things quickly, so you go at it alone. Maar hy sê, wanneer jy wil ver gaan, wanneer jy daai lang afstand wil aflê, is dit beter om dit saam met iemand te doen. So wat daai spreekwoord vir my sê is, dis makliker saam. Jy gaan verder kom saam met ander mense. Of dit een mens is, of 'n groepering, of 'n hele gemeente, of 'n hele gemeenskap. Saam gaan jy verder kom. En Rian het verlede week vir ons 'n fokus hierdie kwartaal afgeskop met die naam When the Saints Go Marching. Jy het al liedjie gehoor? Daai liedjie is al heeldag in my kop. When the Saints Go Marching. Daai een. Ek is nie 'n sanger nie, maar dis so ek om in die kar sing. So ons fokus hierdie kwartaal op the saints that go marching. En Rian het verlede week vasgestel en vir ons gevra, wie is hierdie saints? En ons het gesê, maar dis ek en jy. Elkeen van ons wat hier sit, we are saints. Is ons perfek? Glad nie. Maak ons foute? Verseker. Maar die verskil is, ons as kinders van God is geregverdig. Ons staan nie met skuldig en skaam en vol seer nie. Ons is geregverdig en daarom word ons ingetel, want die Bybel praat van the saints go marching. So ek wil hierdie week bietjie verder gaan op daai onderwerp en om hierdie teamwork ding saam te vat, hierdie ding van om dinge saam te doen, gaan jy verder kom. Die van julle wat my ken, sal weet ek is verskriklik lief vir diere. En miskien net so terloops, julle sal sien Jacques en Tias nie hier nie, hulle is bietjie in Europa. Hulle besoek ons kampusse, ons plant nou 'n kampus in Oslo. In Noorwe, so hulle besoek daar en help die pastoor daar met die leierskapproses, hulle investeer daar. Hulle gaan dan Londen toe, waar ons 'n kampus daar ook het. En dan gaan hulle Stuttgart toe in Duitsland, waar hulle ook daar bietjie geïnvest. So dis waar hulle self bevind. En ek het vir Tia gesê, sy hoef nie met my heeltyd te praat terwyl sy daar is nie. Sy moet net vir my al die diertjies foto stuur. Dus sy het vanmiddag vir my 'n foto gestuur van 'n skaaphond in Engeland. En 2 skape. Dus ek sê baie dankie, ek is happy vir hierdie dag, ons begin môre weer. So ek het 'n video gaan kry en ek wil graag met julle deel, dis komies, dis animation, gaan oor diere, maar daar is so baie waarheid in daai video. So kom ons kyk gou saam. Smarter to travel in groups. To travel in groups. Dit is oulik.
If you want to go far, go together. Dit is eigenlijk een busmaatschappij advertentie wat sê it's better to take the bus. Doen het saam. Maar ek het gedink dis so applicable en so van toepassing oor dit wat ons wil gesels. En ek wil vir julle vertel van 'n weermag van 'n klomp manne wat iets saam gedoen het en iets incredible het gebeur. En dit het regtig gebeur. So ek wil julle al die pad terugvat, time travel saam met my na 1831. Daar was 'n brug in Engeland. En sy naam was die Broughton Bridge. Hier is wat gebeur het. Daar het 'n weermag of 'n groepering van 74 soldate was op pad terug by Skamp toe gewees. En hulle het oor daai brug begin marseer. En soos hulle op die brug marseer, voel hulle hierdie ritme. Hulle loop mos nou obviously in ritme. En soos hulle dit begin voel, het hulle die brug begin voel vibreer. Soos hulle geloop het. En hulle dink toe maar hierdie is lekker en hulle begin toe fluit. En hulle loop en hulle fluit. En ewe skielik klink het vir hulle asof daar 'n klomp geweerskote afgaan. En toe hulle so agter hulle kyk, dis daai brug besig om in mekaar te val. Stukkie vir stukkie vir stukkie. En hulle het almal in die water onder beland. Paar met harsingskudding, gebreekte bene, bruises. Maar as gevolg van daai saamloop en daai ek wil amper sê daai saamsyn wat hulle beleef het op daai brug, het dit veroorsaak dat daai brug in mekaar stort. Hoe incredible is dit? En hulle het volgende jaar daai brug oorgebou. Nou die ding wat daar gebeur is resonansie. Dis wanneer iets wat vibreer iets anders aansteek dat hy ook vibreer. Dis nou in Anneke se leuke taal. Ek het teologie geswat, nie weet nie wetenskap nie. Maar dis basically wat gebeur. Something vibrates. Dis soos wanneer 'n trok verby jou huis ry en jou venster vibreer. Die oomblik as daai twee dinge die dieselfde frekwensie gaan kry, gaan jou venster bars. Dis dieselfde wat gebeur wanneer 'n vrou of 'n man by 'n glas sing. As die stem dieselfde frekwensie bereik as daai glas, gaan hy breek. En dis ook om daai ding dat vrouens, ek weet wat hoog kan sing, sopranos al glase gebreek het. So dis 'n amazing ding wat ek raak gelees het van hierdie klomp mense wat gemarseer het op pad na een doel toe, soos een man in unity and they literally broke a bridge. Dis incredible. So my vraag was, wat kan ons nie reg kry? As ons saam begin dinge doen nie. En dit me herinner aan die feit dat ek en jy as kinders van God is deel van God se weermag. Ons basecamp is God se koninkryk. En ons is soldate in daai weermag. Die dag as jy jou hart vir die Here gee en jy bely dat hy jou redder is, you sign up vir daai weermag. En wat is dit wat ek en jy kan regkry? Wanneer ons in unity loop. En daai resonansie ding het vir my gekom by wat resoneer in jou hart by wat jy lees in die woord. Resoneer iets by jou. En as jy dan buite rond beweeg, is dit sterk genoeg om by iemand anders aanklank te vind en daai persoon sê ek I feel your good vibrations. Is ons resonansie in ons hart by wat God vir ons sê so sterk dat ons ander dinge in motion sal sit. Dat ons mure sal afbreek. Dat ons dinge wat in die pad staan, dinge wat nie ooreenstem met God se koninkryk nie, sal afbreek. Daar's 'n paar dinge wat ek onder julle aandag net wil bring, 'n paar punte. En die eerste ding is ons werk as soldaat in God se koninkryk is nommer 1 om kwaad teë te staan. En om die koninkryk te beskerm. Ek en Driekus het nou so 'n reeks begin kyk Special Forces Hell Week. Dis verskriklik. Dis 'n klomp UK citizens wat deelneem aan 'n realiteitsreeks waar hulle deur 'n klomp Special Forces operatives gaan van verskillende lande, Suid-Korea, Poland, Frankryk, Suid-Afrika se rekkies was ook daar. En hulle gaan deur al hierdie strawwe oefening om te kyk of hulle eendag
goed genoeg sal wees om dit te kan doen. Ek dink jy moet mal wees om in te skryf vir so iets, persoonlik. En ek sien daar, gister het ons weer kyk daarna, doen hulle oefening, waar hulle die hele nacht lang moet wakker lê. Hulle word geplot om 'n gebou in die bosse, en hulle lê wakker en kyk wat gebeur. Dis hulle taak, stay awake, en skryf alles neer wat gebeur, want jy moet daai mens wat daar binne is beskerm. En toe het so by my geresoneer, ek dink, dis hoe ek kwaad moet teestaan, as iets wil inkom, wat teen die wil is van God, moet ek as soldaat kan opstaan en sê, nee, dit is nie hoe dit moet wees, of onderstel is om te wees nie. As ons praat van beskerm die koninkryk, is dit in geen sin dat ons mense moet uithou nie, in teendeel, ons moet soveel as moontlik mense inbring. Ons moet mense langs die pad optel en sê, kom saam met my in hierdie koninkryk, hier is plek vir jou, ook in hierdie koninkryk. Ek en jy hoef nooit vir God te hoef te verdedig nie. Hy kan dit vir homself doen. But we must keep the gates open en mense in te nooi. En dis al die ding van when the saints go marching. Ons march uit. Ons gaan haal buite om in te bring. Ons kan nie onsself so apart maak van die wêreld. Ek vra altyd vir myself, as 'n dokter bang is vir siek mense, hoe is hy 'n dokter? Sy hele doel is om met siek mense in aanraking te kom. Anders hoe gaan hy hulle genees? Hy kan homself nie een kant sit nie. Die tweede ding is wat ek en jy as soldate in die koninkryk van God moet doen, is ons moet mense loslaat in hulle vooraf bepaalde destiny, identiteit en roeping. Een van die hardste dinge vir my as Anneke is om soms mense te sien en te weet, hulle weet nie wie hulle is nie. Dit is vir my verskriklik. Om te weet, ek loop met die massiewe geskenk wat ek ontvang het, maar hulle het nog nie hulle sin oopgemaak nie. En dan dink ek myself, how do they do life? Sonder om te weet, wat is hulle identiteit? Hoe doen hulle die lewe sonder te weet, wat is hulle roeping? Hoe doen hulle die lewe sonder om te weet, die Here het vir hulle beplande doelmerk om te bereik? En as ek so, ek is nie 'n fan van shopping malls nie, die baie mense maak my verbouereerd. So Driekus gaan gewoonlik winkel toe en dan, of ek koop my om met iets, dan gaan ek saam met hom. Maar as ek so in 'n restaurant sit of in 'n winkel loop of in die verkeer sit, kyk ek so vir mense, dan dink ek myself, weet jy wat God oor jou dink? Weet jy wie jy is? Weet jy van wie is jy 'n erfgenaam? En ons moet seker maak, ons hou nie daai goeie nuus vir onsself nie. Mense moet bewus gemaak word, they have a destiny. Wat is hulle identiteit? En wat is hulle roeping? 'N derde ding wat ek onder julle aandag wil bring is, ons verander die atmosfeer rondom ons en ontlont passie in ander. As jy in 'n vertrek instap, hoe verander jy die atmosfeer? Verander jy die atmosfeer? Indien wel, hoe? Ek gesels nou die dag met graad 6 en 7, so sit in 'n klas en ek gesels bietjie met hulle oor hoeveel hulle graag hê moet mense hulle eendag onthou. En dit is my basies dieselfde vraag, as if you are not there, is daar 'n afwesigheid? Sal mense jou mis as jy nie meer daar is nie? Hoe verander jy die atmosfeer rondom jou? Is mense rustig rondom jou? Is mense onrustig rondom jou? Wat is die klimaat wat jy in 'n vertrek inbring as jy met die autoriteit van God daar instap? Ons ontlont passie in ander mense. Om vir mense te sê, you can do this. In een van die episodes van die reeks was daar 'n man wat 'n vrou aangemoedig het. Hy gesê, you can do this, you can do this, want sy was op pad om te quit.
En hy het heeltyd daai passie in haar aangehou en aangehou en aangehou en gesê, jy kan dit doen, jy kan dit doen, jy kan dit doen. En hy het die vermoë gehad om haar verby te vat. Maar hy het gekies om dit nie te doen nie. Hy het gekies om by haar te bly, want hy het geweet, sy het nou nodig, dat daar iemand vir haar sê, daai passie is in haar. Hy is op die ouend huis toe gestuur, omdat hy dit gedoen het. Maar ek is seker, dis nie hoe God werk nie. Wanneer los het jy iemand aangemoedig, as 'n soldaat van Christus, om gesê, ek sien daai passie in jou. Ek het al baie keer gesprekke gehad met mense, waar hulle sê, hulle is moeg. Hulle wil ophou doen wat hulle doen. Dan sê ek vir hulle, maar onthou jy ons gesprek 'n jaar terug? Hoe passievol jy was? Ek wil jou herinner daaraan. Onthou jy daai gesprek met daai kind? Onthou jy daai oomblik? Onthou jy daai boodskap? En so sien jy hoe die liggie weer aangaan. Dis soos hy vier vliegies. As jy alleen vlieg, is jy liggie klein. Maar die oomblik as jy daai bonnel join, breek jy brug af. Jy breek deur mure. Die vierde punt is, ek en jy is ambassadeurs van versoening. Die duiwe stem saam. Ek en jy het die grootste geskenk ontvang, versoening, met God die Vader. Nou is ons ambassadeurs daarvan. 'N ambassadeur is iemand wat iets of iemand anders verteenwoordig. Ons is ambassadeurs van daai versoeningsboodskap. Ek wil vir julle lees wat staan in Jesaja 61 vers 1 tot 3. Die gees van die Here het op my gekom. Die Here self het my gesalf om die goeie nuus te bring vir arme mense. Hy het my gestuur om die wat hartseer is te troos. Wanneer laas het jy saam met iemand gehuil? Kollega, familie, vriend, man, vrou. Om vir die gevangenes vryheid aan te kondig. Wanneer laas het jy met iemand gesels wat gevange is in 'n situasie, fisies of emosioneel, en vir hulle vryheid verduidelik en oorgedra en proclaim? En vrylating vir die wat in die tronk is. Om die genadejaar van die Here aan te kondig, die dag van afrekening vir ons God. Maar almal wat treur, troos hy. Hy gee in plaas van smart, vreugde. In plaas van droefheid, blydskap. Die Here het hulle geplant so sterk en groot eike om sy roem te vermeerder. Elke persoon wat ons die versoeningsboodskap mee deel, word soos 'n groot oak tree, 'n eikeboom, wat geplant word, wat geanker word in God, wat weer op sy beurt kan skaduwee bied vir mense wat onder hom moet kom sit, wat moeg is. Wat nodig het om soldaat langs die pad kom en sê, kom. Ek is op pad na my base camp en daar's plek vir jou, daar's 'n bed vir jou. Kom saam met my. Ek wil vir julle vertel van 'n vyfde punt. Ek en jy veg die goeie geveg. Ons lees dit in Filippense 1 vers 21. Skus nee, nie daai ene nie. Waar hy praat van I have fought the good fight. En daar's 'n paar manne wat deel was van Dawid se weermag waarvan ek julle wil vertel en ek het baie foto's daarbo. En ek lees dit van hy 2 Samuel 23. Die eerste man se naam is Josep Bassabet, of soos ons hom daar ken, Jashobeam. Baie interessante name, ek weet nie hoe kom dit Pieter en David en Rian kon gewees het nie. Josep Bassabet, hy het op 'n keer met sy spies 800 vyandige soldate tydens een veldslag doodgemaak. 'N Soldaat van David, wat op sy eie
800 vyandige soldate alleen doodgemaak het. Hy het alleen gedoen. Wat kan hy doen in 'n groep? Sien sy. Die volgende een is Elisia. Hy was een van die drie manskap by Dawid toe die Filistyne by Garpam verbygekom het vir oorlog. Die Israeliete het gevlug, maar hy het gebly staan en die Filistyne afgemaai totdat sy hand so moeg geword het dat hy nie sy hand kon oopmaak en sy swaard kon los nie. Hy het die hele Filistyn volk uitgewis met sy swaard en sy hand was so moeg, hy kon het nie oopmaak om sy swaard te los nie. Dis 'n soldaat. Weereens, wat kan hy in 'n groep vermag? Die volgende een was Sama. Die Filistyne het op 'n keer by legie versamel naby 'n landery vol lensies. Die Israeliete het gevlug, maar Sama het vasgestaan in die landery, dit verdedig en die Filistyne teruggedryf. Die Here het aan hulle 'n groot oorwinning gegee. Weereens iemand wat 'n hele stuk land op sy eie verdedig het. Dan is daar nog een. Die volgende een is Abishai. Ek net my skrif hierso vind, ek het hom nou verloor. Benaja, soos julle weet, is die volgende een. Hy het 'n leeu geveg op sy eie met sy kaal hande. Het hy 'n leeu geveg. En as ek net kyk na hierdie 5 manne, dis net 5 van vele in die woord. Imagine jy sit hulle saam in 'n groep. En ek is regtig oortuig daarvan dat wanneer ek en jy wandel in die gees van God en wat hy vir ons vra en wat hy vir ons gee, wat ons in ons hande het, kan ons ook dinge vermag. Maar ek wil 'n stapie verder gaan en sê, kom ons sit daai krag saam. En ons wees soos 'n weermag wat loop oor 'n brug. En die brug val in mekaar. Dit het my onmiddellik laat dink aan die muur van Jericho. Waar die Israeliete as 'n volk om die muur moes stap. En die 7de keer toe hulle gil, toe val die muur in mekaar. En dis op die ou einde net die Here wat dit kan doen. Maar wat is daar wat ek en jy as soldaat van Christus saam kan doen? As 'n weermag in ritme met God se wil. In resonansie met wat God sê. Is ons harte so in tune genoeg om te resoneer met God se hart? Dat ons iets anders kan sit in vibrasie, in beweging. Ons mense, ek wil amper sê, ignite in hulle passie, ignite in hulle identiteit. Ignite in hulle roeping, want ons sin is so sterk, hulle voel dit aan by ons. Daar's 'n baie cool videoklip op YouTube, jy kan hom gaan search. So 'n tafel vol van 'n klomp, wat so goed, metronome, daar net gou die musikant hier sal opgevra. 'N tafel vol metronome, metronome is ding wat vir jou tyd hou. So jy kan hom stel hoe vinnig, hoe stadig, maar dit lyk soos 'n klop wat so tik. Hulle sit 'n klomp metronome op 'n tafel neer en daar's 2 manne wat elkeen gou hulle aan mekaar sit. So as hy begin, hardloop elkeen op sy eie pas en jy voel jy gaan mal word. Want dit tik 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 almal die mekaar. En dan wys hulle vir ons 'n video na 'n paar minute tik al daai goed in sink. Hoekom? Want hulle voel mekaar se vibrasie aan. Hulle voel mekaar se frekwensie aan. En teen die einde van daai videoklip is daai goed presies gesink. En hulle almal gaan saam. En dis die uniekheid van hoe God met ons kan werk. Ons elkeen hier is so verskillend, so anders, ander passie, ander roeping, ander geskiedenis,
ander uitkyk op die wêreld. Maar wanneer ons onsself onder God se wil sit, when we submit ourselves unto God, en ons sê, Here, ek sign op vir hierdie weermag, dan kom ons in sink met mekaar. En ons allemaal weer die woord sê, God seën eenheid. Dit demand a blessing. Dis nie, hy sal sien, okay, it demands a blessing. Het sesde punt wat ek wil maak, en dis my laaste punt, ons gee ons levens weg. Die dag wat ek en jy sê, Here, ek bely, U is my redder, I sign up for this army, gee ons ons levens weg. In Filippense 1 vers 21 skryf, want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my 'n wins. En alhoewel mens regtig daai skrif gaan verstaan en sin maak daaruit, is wanneer die Here dit vir jou openbaar. Want dit klink menslik, klink dit, want ons almal strewe tog om te lewe. Hoe kan ons nou sê dis 'n wins? Maar ons verstaan, we die to ourselves. In een van daai Special Forces episodes, gee hulle vir die ouens 'n taak. Hulle sê, ek wil hê jy moet 'n bulletproof vest aantrek, en jy moet vir my daar gaan staan en ons gaan skiet na jou toe. En jy moet braaf genoeg wees om my shot te vat. Hulle teken indemnity vir ons alles. As 8 van hulle al 8 sê ons sal dit doen. Okay, nou is dit tyd. Een vir een gaan staan en ons wag vir een om uit te val en te sê ek gaan nie, dit is te scary. Ek gaan nie my lewe op die spel plaas nie. Want hulle moet absoluut vertrou dat daai ou gaan lekker mik vir daai bulletproof vest sit. Toe hulle deur die oefening is en soos elkeen geskiet word, besef hulle, dis 'n blank. Maar dis nie die punt van die oefening. Die punt van die oefening was jy bereid om hierdie te doen? En dis net mense wat so ver gaan vir hulle land. Hoe ver is ek en jy bereid om te gaan vir Christus, vir ons koninkryk? Partykeer is die vraag net, is jy bereid om hierdie kans te waag? Op 'n stadium lê daar so 'n hoop rys, geel rys, wit rys, die mekaar. Die ou sê vir hulle, hier is jou botteltjie chopsticks, haal my al die wit rys uit. So straf. En een van die ouens sê, ek gaan dit doen nie. En hy quote. En daai ander ouens begin. En na 'n uur kom die instrukteur terug en hy sê vir hulle, jy kan hom opstaan, jy kan ophou. Ek wou net sien of jy bereid is om dit te doen. Wat is ek en jy bereid? Is ons bereid om te sê, Here, ek lê my lewe neer, ek lê myself neer. Want daar's soveel mense buite wat rondwandel wat hierdie dinge van U nie weet nie. And we are the saints that needs to go marching. En dit hoef nie groot dinge te wees nie. Jy hoef nie 'n hele kinderhuis te gaan kos gee nie. As jy dit kan doen, fantasties, vat my saam. But it can be in the small things. Ek sluit af met die volgende storie. Ons in 2000 het ons ingetrek in Kraaifontein. Reg agter die Spar in Kraaifontein. En so het ons gereeld oorgestap Spar toe. Ons het sommer net oor die pad, dit was baie gerieflik. En daar was 'n tuisnywerheid gewees, Poppies. Ek weet nie of julle hom ken nie. En ek is baie lief vir tuisnywerheid goedjies. Wie is nie? En verjaarsdae en lunchtye, dan strol ons daarin. En so het ek hierdie een vroukie leer ken wat altyd vir my help. Dis bittermin dat dit nie sy is wat my help nie. En so het ek en sy begin gesels, maar oor dingetjies en daaitjies, oor dis koud, oor dis warm, oor die paai is lekker, niks diep nie. En so trek ek uit die huis uit in 2012, dink ek. En daai word nie meer my regulier tuisbedryf nie. Maar so af en toe gaan val ek nog daarin. En ons hou aan gesels. En een dag kom ek daarin. En sy vra vir my, wat doen jy vir 'n lewe? Ek sê vir haar, ek is 'n pastoor. Sy het dit nooit geweet nie. En daar begin sy met my haar journey deel.
Oor die feit dat sy wil gedoop word, maar sy is onseker, wat is die doop, hoe werk dit? Sy bid hieroor, sy vra dit vir die Here en later raak het meer van 'n kuier, ek moet meer tyd inreken vir my tuisbedryf besoekie, as net in en uit. Na 18 jaar se verhouding bou, bietjie vir bietjie vir bietjie, kon ek my geloof met haar deel. Het gaan nie altyd 18 jaar vat nie, maar if it takes 18 years, then so be it. En daar kon ek my geloof met haar deel en haar bemoedig, en sy kan my bemoedig en met my gesels. So dis iets eenvoudig, soos 'n soldaat wat daagliks na spar inloop, of daagliks by sy petrolstasie stop, daagliks in die restaurant sit waar hy lunch eet, in sy kantoor, en daar passie in mense losmaak. Daar vir mense laat besef, wat is hulle identiteit? It's in the small things. Nou is my dilemma die volgende. Ek probeer minder tuisbedryf goedjies eet. So nou is die gevolg, ek kom nie meer in tuisbedryf nie. Nou challenge die Here my en sê, nou gaan jy nou nie meer gaan nie, net omdat jy nie meer paaies koop nie. Nou challenge die Here my om soon toe te gaan, net om daar te gesels. Want gaan ek nou hierdie verhouding stop, omdat ek nie meer lunch koop daar nie. Ek kan ons nie dit doen nie. So dis my challenge waarmee ek besig is op die oomblik. Ons elkeen sit met 'n challenge. 'N buurman of 'n buurvrou wat moeilik is. Oor die Here jou challenge. 'N kollega. Iemand wat saam met jou werk toe ry. Iemand wat saam met jou gym. En ek wil jou regtig vanaand aanmoedig. Dat jy sal besef, die groter prentjie waarvan jy deel is, God se koninkryk. En ons taak is om mense in te bring. Die grootste, die Jakob het vanoggend so mooi gesê, die eerste gebod is, hê God lief met jou hart, siel en verstand. Die tweede een is, hê jou naaste lief soos jouself. En die derde grootste opdrag wat God ons gee, is gaan maak disippels van nasies. Mag ons soos 'n weermag in ritme met God marseer. En mure afbreek. En ketTINGS afbreek. Omdat die woord van God in ons resoneer. En dit by mense aanklank vind. En by hulle resoneer. Hierso voor, ek gaan dit op die tafel los, het ons sulke klein kaartjies. Waarop staan gearing up. En ek wil jou challenge om vanaand een te kom haal. As jy nog nie een het nie. En hierso name neer te skryf van mense vir wie jy die Here voor vertrou. Ek persoonlik vertrou al 10 jaar die Here vir my ma, my boetie en my stiefpa. Hulle weet van die Here. Hulle weet hy's goed, hulle sien dit in my lewe, maar hulle het nog nie 'n oorgawe gemaak. Het nog nie gesê, Here, I sign up for this army nie, want hulle is nog nie gereed om hulle lewe neer te lê nie. Want hulle besef nie wat hulle identiteit nie. Hulle besef nie wat is hulle erfporsie nie. Hulle besef nie die roeping wat hulle het nie. Hulle besef nie die passie wat God in hulle gesit het vir iets baie spesifiek nie. Dis my taak as soldaat to bring them in. I need to go march to their house. Week by week by week by week and just be who I am. En die Here te vertrou vir daai deurbraak. En soms raak hierdie soldaatjie moeg. Is nie 'n stapsoldaatjie nie. Is nie 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is 'n soldaatjie van God. So ek wil jou regtig bemoedig en kom haal vir jou so 'n kaartjie. As hy te klein is, gaan agterop aan, kry jy 'n A4 skryfboek, gaan groot. Vat die telefoonboek, skryf aan hom. Maar vra die Here, vir wie moet jy bid? Stapie verder, nooi hulle kerk toe. Nie omdat ons oulik is en die ligte is cool en die musiek is cool nie. Dit is cool. Maar sodat jy die Here kan ontmoet. En jy wees net daai faithful soldier in God se weermag. Maak dit sin? Ek sluit af met 'n laaste quote. We march inwardly to Christ to be changed. We march outwardly
to make a change. Julia Phillips het dit gesê. So mag jy dageliks binne jouself maak na God, sodat hy jou kan verander en meer soos hy maak, maar mag jy dageliks buitentoe marcheer to go make a change. Kan ek vir ons bid? Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat u ons lief het. Here, dankie vir die ongelooflike voorreg om vanavond hier te kan sit en te kan weet, as kinders van God is ons deel van u weermag. En Here, wat 'n amazing koninkryk om van deel te wees. Here, ek bid dat ons daai passie sal optel, dat ons harte so bekend sal wees met u woord oor ons en oor die mense rondom ons, dat daar 'n vibrasie sal begin, 'n passie sal begin, dat dit so oorweldigend sal wees, dat mense verby ons loop en ons sal stop en sê, iets in jou maak iets in my wakker. Ek wil ook van dit hê. En Here, mag ons dan gereed wees om te sê, hier is dit. Gaan jy nou en maak met jou passie iemand anders se passie wakker. Here, in ons konteks is aansteeklik iets sleg. Maar ek bid, Here, dat ons aansteeklik sal wees vir mense buite, aansteeklik met ons passie, aansteeklik met ons roeping, aansteeklik met die wete van wie ons is, ons identiteit. Mag ons aansteeklik wees met hierdie versoeningsboodskap, dat mense weet die skeer is geherstel en daar is geen meer afstand tussen ons en u nie. Hier, ek dink so baie mense loop buite rond en voel so seer, skaam en skuldig. Hier, mag ons agente gaan wees, soldate gaan wees, wat so in ritme met u beweeg en in ritme met mekaar. Dat ons dinge wat in die pad staan sal afbreek. Mure wat opgebou is, wat mense rondom hulle harte opgebou het, sal afbreek. Harde harte van klip. Here, mag ons dit afbreek en mag u dit kom vervang met 'n hart van vlees. Here, ek wil bid dat u vir ons elkeen sal begin wys waar in ons daaglikse lewe, by die winkel waar ons stop, by die stasie waar ons petrol ingooi, by die robot waar ons altyd lank staan. Wys vir ons waar is die volgende recruit wat moet inkom. Here, u voeg daagliks by en ons eer u daarvoor. Bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons het tot die einde gekom van ons aandiens, maar ek gaan die kaartjies op die tafel vir julle los. Daar's nog koffie, daar's nog kuier. Dis nog nie donker nie. So kom kuier saam met ons. En ons hoop regtig het 'n goeie week. As jy bietjie nuuskierig is oor die aanbouings, hou ons Facebook bladsy dop. Ons revamp bietjie ons auditorium. En daar is volgende Sondag aand is daar nie 'n aandiens nie. Want is 'n baie lang vakansie. 'n Lang naweek. Dis 'n baie lang lang naweek. So ons sien jou weer 6 Mei waar ons voortgaan met When the Saints Go Marching. Ek hoop julle het 'n goeie week. Kom haal vir jou 'n kaartjie vir daai mense. Dankie. Sou jy graag met ons wil kontak maak of meer inligting nodig het, klik gerus op die link in die beskrywing hieronder.